RSA Groep. Ons is beste praktyk. Jaco Oosthuizen, die besturende direkteur van RSA Groep, gesels vanoggend met ons. Baie welkom, Jaco. Baie dankie, Elsa. Jaco, verduidelik vir ons wat 'n markagent is. Wel, ek dink ek kan uit die verlede uit onwelvoeglike woorde opdiep oor hoe ons bedryf beskryf is. Maar ek dink RSA het 'n besluit geneem om mooi te gaan kyk en definieer wat ons doen. En die insig wat ons gekry het is dat ons werklik deel uitmaak van ons produsente se bemarkingspan. En ons staan in 'n fidusiêre verhouding met ons produsente en ons lewer 'n professionele verkoopsdiens aan hulle kliënte op ons varsprodukte markte, ook in ander kanale, en dat ons produsente filosofie van hulle is eerste in ons lewe uitleef elke dag op ons plek van werk. Wie en wat is die RSA Groep? Ons het die RSA Groep het 32 jaar terug ontstaan. Ons Mike Lutfi het die besigheid begin. Dit was inherente familiebesigheid. En oor die afgelope tyd het ons gegroei nasionaal. En ons het 'n goeie voetspoor in Suid-Afrika ontwikkel op al die groot nasionale varsprodukte markte. Ons het 'n koöperatiewe struktuur ontwikkel, maar ons hou dit in wese familiebesigheid. En tot waar ons vandag gegroei het, waar ons meer as R750 000 ton produk namens ons produsente aan hulle kopers verkoop. Hoe dink jy lyk die toekoms vir 'n varsprodukte produsent wat plant en die markte ondersteun? Elsa, ons is verskriklik opgewonde oor die geleentheid. Ek dink een van die drywers agter die groei en waar ons is dat tradisioneel, en ek dink oor die afgelope 5 jaar het dit geskuif, dinamies geskuif, dat ons initieel net gedink het aan Suid-Afrika as ons potensiële mark, maar die res van Afrika het ontwikkel en oopgemaak. En ons bedieningsarea in terme van ons produsente se varsprodukte is nie nou net meer gebonde aan Suid-Afrika nie, maar in terme van die hele res van Afrika, meerendeel Suider-Afrika. Die uitvoerkanale is al jare lank wêreldwyd, maar ons is ook besig om ons tone in die water te druk in terme van die groep in die uitvoerkanaal. Nou net kortliks, gestel nou maar ek boer, hoekom moet ek die RSA Groep ondersteun met my produkte? Ons het 'n baie eenvoudige filosofie en dit bind ons waardegedrewe verkoopstelsel aan dit en omskryf ons professionele verkoopsdiens aan jou. En dit gaan daaroor dat ons produsent eerste filosofie het, dat ons produsente se handelsmerke erken, dat dit ondersteun word uit 'n vaartbelynde administratiewe stelsel en aangekoppel aan dit 'n unieke inligtingstelsel wat dit dan verder uitrol om te sê ons het die beste verkoopsmense op die vloere. Ons het multikanale tot ons beskikking. Ons het groot werk in terme vir die erkenning van daai produsent se handelsmerk, en om dit reg te kry moet ons 'n strategiese verhouding met ons produsent bou, en dit belyn ons proses saam met ons produsente. En die resultaat daarvan is dat RSA is beste praktyk. En ons leef dit elke dag van ons lewe. Wel, dit klink vir my baie interessant. So gesels die besturende direkteur van RSA Groep, Jaco Oosthuizen, vanoggend met ons. Vir meer inligting besoek www.rsa.co.za. Om jou af te sluit, kyk ons na die jongste beskikbare pryse van gewasse vir handeling in Desember. RSA Groep. Ons is beste praktyk.